Goeiemôre broers en susters, liewe jong mense. Namens myself, die kerkraad en gemeente, is dit ons eer om u te verwelkom by ons spesiale uitsending vir Vadersdag. Ek hoop dat u opgewonde is oor 'n nuwe dag, waar ons weer eens kan luister na die woord van die Here. Geliefdes, ek wil dan 'n spesiale verwelkoming rig aan Dominee Wat vanaf die gemeente VGK Lambertsbaai. Dominee Wat sal vanoggend die woord aan ons bedien. So broers en susters, kom ons verwelkom Dominee Wat met daardie Robertson liefde. Dominee, namens die kerkraad en gemeente wil ons u welkom heet en bedank vir u bereidwilligheid om die woord te bedien. Ons as gemeente bid die Here se seën op u bediening en gemeente. Nogmaals welkom. Ek was bly toe hulle vir my gesê het, kom ons gaan na die huis van die Here toe. En nou is ons hier binne in jou, Jerusalem. Jerusalem is die stad wat stewig gebou is, waarin die stamme kom, die stamme van die Here. Dit is 'n voorskrif vir Israel, om die naam van die Here hier te loof. Geliefdes, genade, vrede en barmhartigheid van God ons Vader en Jesus Christus sy Seun. Amen. Hoe beskryf 'n mens die grootheid van 'n pa? Hoe hy my van kleins deur die lewe dra. Hy is die skouer waarop ek kan leun. 'n Pa sal sy lewe vir sy kind gee. Ek is die toonbeeld van wie hy is. Hy is my raadgewer, my leier, my vriend, ja beslis. Hy is die rede van my bestaan. Die liefde van 'n pa sal nooit vergaan. Ek kyk op na hom, hy's 'n voorbeeld vir my. Hy sal my altyd hoor, die struikelblokke lei. Ek sal altyd dwaal op my lewe se reis. Hy sal my altyd die regte pad wys. Ek is die toonbeeld van wie hy is. Hy is my raadgewer, my leier, my vriend, ja beslis. Hy is die rede van my bestaan. Die liefde van 'n pa sal nooit vergaan. Ek dink soms terug aan die dae van oud, hoe hy my getugtig en getroos het, al was ek stout. Ek is altyd bang, ek stel om te leer. Ek bly lief vir hom, maak nie saak wat gebeur. Ek is die toonbeeld van wie hy is. Hy is my raadgewer, my leier, my vriend, ja beslis. Hy is die rede van my bestaan. Die liefde van 'n pa sal nooit vergaan.
is die toonbeeld van wie hy is. Hy is my raadgewer, my leier, my vriend, ja beslis. Hy is die rede van my bestaan. Die liefde van 'n pa sal nooit vergaan. Ja, die liefde van 'n pa sal nooit vergaan. Broers en susters, seuns en dogters, ek dra graag namens die kerkraad gelukwensinge en dank oor aan al die pappas van ons gemeente, gemeenskap, aan ons splinternuwe daddies en die pappas wat na hierdie uitsending luister. Mag u op hierdie dag die liefde en waardering deur u seun, u dogter, al is u in sommige gevalle nie die biologiese pa van die kind nie, ervaar. Weet dat u deur God uitverkies is om die spesiale rol in u kind se lewe te vervul. Geniet die dag met die kinders en die familie en geniet ook die bederfies. Ons vertrou ook dat die boodskapies en die telefoonoproepe van u kinders wie nie tydens die nasionale inperking by u kan uitkom nie, ook vir u baie sal beteken. Weet dat u baie spesiaal is vir die kind. Daar is ook kinders wie nie vandag vir hulle pa Happy Father's Day kan sê nie. Dalk is dit die eerste Vadersdag sonder die pa, omdat hulle reeds gesterf het. Ons harte gaan uit na u en wil julle bemoedig deur te sê, koester die mooi herinneringe wat jy van jou pappie, van jou pappa, van jou daddy, van jou dada het. Sterkte aan u en seën op hierdie spesiale dag. Ons skriflesing kom vandag uit Johannes 4, vers 46 tot en met vers 50. Kom ons lees saam. Jesus het toe weer na Kana in Galilea toe gegaan, waar hy die water wyn gemaak het. In Kapernaum was daar 'n sekere regeringsamptenaar wie se seun siek was. Toe hy hoor dat Jesus uit Judea na Galilea toe gekom het, het hy na hom toe gegaan en hom gevra om te kom en sy seun gesond te maak, want hy het op sterwe gelê. Jesus sê toe vir hom, as julle nie tekens en wonders sien nie, glo julle eenvoudig nie. En toe sê die amptenaar vir hom, Here, kom tog voordat my kindjie sterwe. Maar Jesus sê vir hom, gaan maar huis toe, jou seun lewe. Die man het geglo wat Jesus vir hom gesê het en gegaan. Die woord van die Here. Geliefdes, ek dink hierdie is 'n welbekende storie by meeste van ons. Ons maak hier te kenne met 'n man wie se kind besig is om te sterf. Ons weet nie presies wat se siekte die seun gehad het nie. Wat ons wel weet is dat die kind 'n baie hoë temperatuur gehad het en dat hy naby die dood was. Ons het nie sy naam of sy ouderdom geken nie. En ons hoor ook nooit van sy ma of hulle noem sy ma glad nie, maar ons kan aanneem, geliefdes, dat sy ma dieselfde gevoel gehad het
as haar man. Beide van hulle was baie bekommerd oor hulle seun. Broers en susters, ek dink dit is een van die grootste vrese wat ouers het. En 'n wens dat dit nooit met hulle sal gebeur nie. Om te sien hoe jou kind swaar kry, hoe jou kind siek is, en om 'n kind aan die dood af te staan. Dit is iets so ondenkbaar, dat die mens half nie eens daaroor wil praat nie. Nou in hierdie teksgedeelte, geliefdes, lees ons oor 'n man wat 'n baie belangrike gesprek met Jesus het. Die eindresultaat van die gesprek was genesing. Wat met sy seun gebeur het, was nie per toeval of die feit dat hy dalk lucky was nie. Sy seun was besig om te dood, en Jesus het hom gesond gemaak. En die wonderbaarlike ding van die storie is dat Jesus nog nooit die seun ontmoet het nie, en die seun het ook nog nooit vir Jesus ontmoet nie. Dit was 'n wonderwerk wat plaasgevind het. Nou hierdie man wat in gesprek met Jesus was 'n Romeinse offisier gewees. So hy was 'n ryk man, 'n magtige man, en hy was baie invloedryk gewees. Hy was 'n man wat mense respekteer het in die gemeenskap, maar hulle was ook bang vir hom gewees. Hy was gewoond om orders uit te gee, en as hy die orders uitgegee het, dan weet hy, die dinge gaan uitgevoer word. So hy was 'n man met groot mag, en hy kon baie dinge gedoen kry. Mense het juis na hom toe gekom om hulle probleme op te los. En nou het hierdie man, hierdie magtige man, 'n probleem van sy eie, wat hy nie kan oplos nie. Hierdie man kon so baie doen met die mag wat hy gehad het, maar hy het nie die mag gehad om sy seun te help nie. Hy het dag vir dag gesien hoe sy kind swakker word. Hy het dag vir dag gesien hoe sy kind besig was om te sterf. Geliefdes, toe die man hoor dat Jesus in Kana was, het hy onmiddellik gegaan om hom te sien. Sy plan was maklik. Hy sou Jesus ontmoet, sy seun se siekte verduidelik, en hom vra om terug Kapernaum toe te kom, sodat hy sy seun kan gesond maak. Baie maklik. Hy is 'n man van aksie. As daar enige kans is dat die man genaamd Jesus sy seun kan help, gaan hy self tot by Jesus. En ons kan hom nie blameer nie, geliefdes. Hy is lief vir sy seun en hy wil hê sy seun moet gesond word. Hy wil nie meer die pyn en lyding in sy seun sien nie. Dit beteken soveel meer as enigiets anders in die wêreld. Geliefdes, onthou, hy kon sy werkers, hy kon sy slawe gestuur het na Jesus toe. Maar hy wou self gaan. Hy vat die kans om so baie te verloor om na Jesus toe te gaan, want hy weet dat daar 'n moontlikheid is dat sy seun dalk sou sterf terwyl hy weg is. Hy gaan in absolute desperaatheid na Jesus toe. Geliefdes, hy het na Jesus gegaan want hy het geweet wat hy wil hê. Hy het geweet dat Jesus saam met hom moet kom. Hy het geweet wat hy nodig het. Hy het genesing vir sy seun nodig gehad. Hy het geweet hoekom hy dit nodig het. Want sy seun was besig om te sterf. Geliefdes, dis belangrik om op te let dat hierdie man nie sy mag of sy geld gebruik en beklei om spesiale behandeling te kry nie. Sy seun was besig om te sterf. En dit was al wat nodig was om gesê te word. Geliefdes, in vers 50 sê Jesus vir hom, gaan maar huis toe, jou seun lewe.
Die man het geglo wat Jesus vir hom gesê het en gegaan. Geliefdes, ek weet nou nie van julle nie, maar as iemand vir my moes so sê, of selfs as Jesus vir my moes sê as ek die man was, gaan huis toe, jou kind liewe, sou ek nog bly staan het. Ek sou gesê het, maar Jesus, u verstaan nie, my kind is diep siek, u moet saam met my kom, u verstaan nie hoe siek hy is nie. Maar in daai oomblik het iets aan hierdie man se hart gevat. Die Heilige Gees het ingetree en hom die versekering gegee dat hy die Here se woorde kan vertrou, en dit is presies wat die man gedoen het. Sonder om enige iets te sê of om enige iets te doen, het hy geluister na wat die Here vir hom gesê het, en hy het met vrede omgedraai en terug huis toe gegaan, want die Here het gesê, gaan maar huis toe. Jou seun lewe. Hierdie ryk, magtige Romeinse offisier gaan na Jesus om hom te vra om saam met hom te kom en sy kind gesond te maak. Hy smeek die Here om saam met hom te gaan. Hy verneder homself deur die Here te vra vir hulp oor die mens wie hy was. Hy vergeet van sy status en sy mag en sy geld, want hy besef dat dit niks nou beteken. Niks van die dinge kan sy seun gesond maak nie. Hy was 'n pa wat sy kind onder die aandag van die Here gebring het. Hy het deurgedruk in gebed, hy het homself gehumble en sy kind opgedra na die Here. VGK Robertson. Ek wil vandag aan al die paas in die gemeente vra, bid u nog vir u kind of kinders? Gaan u nog op u knieë of in u stilte tyd en vra vir die Here, Jesus, check net daar op my kind, want ek dink iets is nie lekker nie. Bid u vir goeie gesondheid vir u kind. Bid u dat die kind die regte keuses maak. Bid u wanneer u kind uit die huis stap, dat hy of sy veilig sal wees. Bid u dat u kinders nie in die verkeerde hande van die wrede wêreld val nie. Bid u dat die Here u help om die beste pa moontlik vir u kinders te kan wees. Papas, bid u dat u nie net met materiële dinge u kinders bederf en na hulle kyk nie, maar bid u dat u die instrumente ontvang van die Here om hulle te leer in hierdie wêreld om sonder vrees daarin te gaan. Dra u nog u kind op aan die Here. Vir julle geliefdes, ons lewens word so besig en bedruk dat ons vergiet om te bid vir ons kinders. Ons raak so besig om ons kinders se probleme op te los op ons aardse manier en deur ons eie krag en ons eie mag, dat ons vergiet om te bid vir 'n God wat groter is as al hierdie dinge. Ons vergiet van ons God wat luister, wat wil luister, wat sal luister, dag in en dag uit. Ons vergiet van ons God wat kan genees. Ons vergeet van ons God wat magtiger is as enige iets anders. Die Here genees hierdie man se seun oor 'n afstand. Onthou geliefdes, die seun was nie by Jesus nie. Hy was nie by hom nie. Hy genees hom oor sy pa ingetree het vir hom en hom opgedraai het na die Here. En sonder enige twyfel
kon die pa met rustigheid en met die grootste vrede daar wegstap en weet dat sy kind genees is. Papas, draai jy nog jou kind aan die Here op. Amen. Pa, ek wil dankie sê aan pa, my omega en my pilaar. Wie was daar met die eerste tree, om my 'n helpende hand te gee, my van groot mens wees te leer. Dit was pa. En ek sê dankie pa, al die eer wil ek aan u opdra. U is my anker, ja, my môrester, u is altyd daar. En ek sê dankie pa, dat u my tot hier kom dra. Ek sê dit 1000 maal, dankie pa. Hoe sal een ooit kan bepaal, om vir pa te kon terugbetaal? Geen geld of diamant is genoeg om pa te vervang, of om die plek vol te kan staan van my pa. En ek sê dankie pa, al die eer wil ek aan u opdra. U is my anker, ja, my môrester, u is altyd daar. En ek sê dankie pa, dat u my tot hier kon dra. Ek sê dit 1000 maal, dankie pa. Geliefdes, ontvang dan nou die seën en gaan in vrede. Mag die genade van God ons Vader, die liefde van Jesus en die gemeenskap van die Heilige Gees saam met julle elkeen bly en wees, nou tot in ewigheid. Amen.